Hy weet julle, ek weet nie wie van julle, sy ouers of wie van julle self, nee, het in die fabriek, het al in 'n fabriek gewerk. Nou ek het in 'n fabriek gewerk waar hulle met vrugte werk. En ek het vir myself gesê toe ek nou daar staan, dis die hele nag wat jy op jou bene staan. En die tyd wanneer jy op jou break gaan, die fabriek is so groot, die tyd wanneer jy daar kom, waar jy moet gaan rus, dan moet jy alweer terugkom. Daar is nie kans om jou kos te kou nie, want alles gaan so vinnig. Want dis 'n klomp mense wat daar werk. En jy moet uitklok en jy moet inklok. Imagine, die tyd wanneer jy by jou tafel kom, waar jy moet gaan sit, dan moet jy alweer op en moet jy in. Jy kan letterlik net water drink. Jy kan nie by jou winkel gaan staan, gaan wag vir kosie, of jy moet 'n broodjie saambring. Nou, terwyl ek daar gestaan het, het ek besef dat, joh, as ek geweet het, dis sulke harde werk, dan het ek nooit vir my ma geld gevra nie. En gesê, ek wil dit Nike, ek wil daai Adidas hê, ek wil daai top hê by die naam. Dan het ek dit nooit gedoen nie. Nee? Soms dan weet ons nie waarvan die geld kom nie, of hoe hard ons ouers werk vir daai geld, en ons wil dit so maklik hê. Dan sit ons nog ons ore ook in. En as ek geweet het daai tyd van affiliate marketing of van online besighede, om jou eie online besigheid te begin. Jo mense, daar was ek nou al 'n biljoenêr en dan het ek nog nooit deur al daai drama en goed gegaan nie. Maar wanneer 'n mens mos kinders het of 'n kind het, dan wil jy graag mos vir jou eie kind of kinders werk. Jy wil, jy moet. Dis 'n moet, jy moet. Nee, en dan moet jy jou side stoot en dan moet jy mos nou maar uitbuk om te gaan werk. En maar nou is dinge soveel makliker vir my omdat ek online werk ook doen. Ek verdien 'n inkomste terwyl ek